ken nie. Ek ken wie ek is. Ek ken my kompunt. Ek weet wie ek is. Daarom kan ek sê, en dit maak seer as jou taal moet sterwe. En daar is niemand om te help nie. Die enigste een wat kan help is Dr. Levi Namaseb, wat die ortografie van die taal, die Ngu, geskryf het. Hy kan ons help. Nie 'n ander mens nie. Nie ouma Katrina nie, nie een mamma, hulle kan nie, hulle moet ook op skool gaan. Almal van ons moet skool gaan. Ons het 'n woordeboek, ons haar lê, ons kan hom nie lees nie. Dit is te moeilik. So ons wil nie goed hê wat vir ons ongemaklik is nie. Ons wil goed hê wat ons doen. Ons wil die taal leer. Speel, speel, sing, sing, praat, praat, wil ons hom leer. En hom skrywe. En ons wil hom, ja, hy moet gehanteer word deur nasionaal. Daarom soek ons 'n lektor. Iemand wat taalkundig is. Nie een taal praat, die klomp tale praat. Hy is 'n spesialis in Nama. Dr. Levi Namaseb. Tony Trail kon nou vlot praat. Nie so of tong ons uit nie. Hy het reg gepraat, maar het hom gesê hy praat reg. So dit is maar my seer. Op die eind van die dag, met die woordeboek wat ons het, bly ons agter en ons verloor. Want ek weet nie wie het hom geskryf regtig, hoe het hulle hom aan mekaar gesit nie, maar ons kan nie met hom aangaan nie. Hy is moeilik om te lees. Jy moet selfone en goed het om wel te luister en iets wil te hoor. Dit is 'n baie moeilike proses en hy kan makliker gedoen word. Dokter het dit gedoen en my dogter was een van die eerste studente wat ingegaan het en ons soek toerusting en ons soek fasiliteite. 'n Plek om hoërgraad ons taal op te lei. Dat ons opgeleide mense het wat taal kan praat. Dis ons begeerte, nie 'n ander ding nie. Ons het 'n brief geskrywe in 1996 aan Dr. Levi Namaseb en hom ingeroep om ons te help. En hy het ingekom op eie koste en ons gehelp. Ons grootste probleem hier vandag is geld. Daar is nie geld nie. Alle pad as ons praat oor geld, probleem. Pansal sal gehelp het, Pansal help ons net sover as wat ons hoor daar sê. Ons moet gaan na Pansal toe, niks gebeur nie. Hy het ons nog aan die lintjie gehou van daai tyd tot nou toe. Van 96 af kom ons aan met Pansal. En kuns en kultuur is die een wat beweeg en dinge laat gebeur. Weer eens is ons nou met kuns en kultuur besig om die taal aan die bord te kry van Afrika motto was gewees deur kuns en kultuur. Henry Esau het gery Upington pad, Rietfontein toe. En daai woorde is geskrywe, Tony Trail het ingekom, Namaseb het ingekom en die woorde is geskrywe en dit hang aan die mure. Ons het nog gevra kan daardie ander taal bykom en toe sê die president nee. Die taal se mens sal die taal kom lees. Saka Kansi Winsi. Nie anders te nie, dis soos die daar staan. Al twee dokters, die dokter en die professor het hom geskrywe. Een het die ander een gebetaal om die regte woorde, bewoording te doen, omdat dit 'n Namataalspreker is. Daarom begeer ons nie weghelp nie. Ons wil nie weghelp wees nie. Dit help het nie. Dit help nie. Die ding wat ons met hom heel moet doen, nee mense. Ek is eerlik as ek sê, ons sal hak. Ons sal vashak. Ons kom nie verder as waar ons sit nie. Ons kan nie staan en beledig mekaar nie. Dis ons moedertaal. Ons is vir hom lief. Ons wil hom laat lewe. Dis waarom ons vra help vir ons as die Boesman volk. Sa, we are, help ons. We, help ons asseblief. Dis al wat ons vra. Soos ons sê, moenie vir ons sê hoe nie. Ons weet hoe. Ons sal sê hoe moet dit wees, dat dit reg is. Laat dit ook nasionaliteit kry. Laat ons name ook in die boek kom. Ons name is nie, ons is nie op die vlag nie. Ons is ook nie in die boek geskrywe nie. En dit maak seer. Dat ons voel ons is uitgesluit, ons is nog noemname. Ons soek nie noemname nie. Ons het 'n gebore, wettige, grondige naam. As ek my sak uit daar sal u sien, die edelgesteentes van Afrika. 'n Steen wat navors moet word om te weet met watter klei hy gemix is om 'n pot te maak, so 'n houer te maak, om water te hou. Dis wat gedoen is. My oupa het hom gebak en gedoen. Hy het die kennis gehad. Dis wat ons soek. Die egtheid, die waarheid. Nie draai nie. Dit help nie meer nie. Mandela het klaar gepraat en ons het gehoor. Maar het hom gesê, president, gee my 'n stukkie land, laat my mense vry kan raak. Gee my 'n bietjie water laat ek kan drink en gee my die waarheid. Die waarheid is, Saka Kansi Unsi. Toe vra ek met president vir ma, wie is jy? Toe sê my, ek is Boesman. Saatjie. Toe sê hy, skryf dit op papier en stuur dit vir my. Dit is Afrika, en wat verlang jy? Toe sê hy, maar 'n beter lewe vir die Boesman. 'n Beter lewe. Ons soek nie 'n hoë lewe, 'n ryk lewe nie, 'n slim lewe nie, 'n wat soort lewe nie, 'n beter lewe vir die afstammelinge van die Boesman. Dis wat maar gevra het. En daai woorde is daardeur is daai woorde geskrywe in die motto van Afrika, deur kuns en kultuur. Hy was die hefboom wat gedruk is en gedraai is, wat gedoen het en gemaak het en reg gekry het. En ons staan by die waarheid nou eens weer met die beendere, weer kuns en kultuur wat weer die voortou neem. So ons bly al die pad saam, ons loop al die pad saam, ons stry nie mekaar nie. Ons verskil, maar ons stry nie en ons breek nie weg nie. Ons bly by mekaar. So ek glo hierdie boodskap, as die manne dit oopmaak, sal vir u baie mooi vertel. Die kort pad. Ons kom terug, ons soek ook, ons wil ook ingekleer wees. Ons wil ook erkenning hê. Ons wil ook nasionaliteit hê. Ons wil hê daar moet status wees vir ons moedertaal. Hy moet in die skole geleer word. Op die manier wat ons hom nou doen, dit is nie die manier wat ons verlang nie. Ons wil iemand hê wat opgelei is, 'n onderwyser en 'n onderwyseres, wat status het, wat gekeer is.